en wie is jy nogal ek is die een wat die hoofrol speel dit sal die dag wees

erediens Ek weet nie van julle nie maar vanaltyd klein is het jy voor ek die lig afsit en alles donker is maak ek my oë styf toe En dan as die lig af is en ek maak my oë oop dan voel ek of ek die kleinste liggie kan sien in die donker Jy al geweet dat as dit die donkerste om jou is selfs die kleinste liggie die donker verdryf Hoeveel meer aan God wat die groot ware lig is, wat die lig vir die wêreld is, die donker met sy teenwoordigheid verdryf. Ek groet julle nou in die naam van Jesus, Jesus wat die lig is, wat die lig is en wat die donker verdryf. Hy kom verdryf dit met sy warm liefde vir jou. Amen. Ons gaan 'n bietjie saam luister na ons kindermoment. Kom ons luister 'n bietjie en ons kyk 'n bietjie hoe moet ons die verhaal van Josef onder andere verstaan. Roep jou kinders, dan kyk ons gou-gou saam. Net so vinnige disclaimer voor julle die kindermoment. Kyk, dit was om my en Els het horribel om om te skiet. Ons het nie gedink jy Andrei gaan so reageer nie. En ons trek nie ons kinders voor nie. Ons is al vir altyd vir ons kinders ewe lief. Kom ons kyk hom saam. Papa het vandag net een roemuis gebring. Papa gaan hierdie roemuis vir Joshua gee. Janrey kry gratis 'n roemuis. Ai, oh, oh. sis Janrey. Tu mamma seën. Kyk, ons het nog 'n roemuis gebring. Kyk hierso. Gonsai, daar's nog 'n roemuis. Kom papa gaan vir julle 'n storie vertel, né? Vandag lees ons uit die Bybel van 'n oom in die naam Josef. Nou, sy boeties het net so gevoel. Josef se pappa het net vir hom goetjies gegee en sy boeties het niks daarvan gehou. Het jy geweet dat God doen dit glad nie met ons? God is vir almal van ons ewe lief. Hy sal nie vir die een iets gee en vir die ander een nie. God is vir ons almal ewe lief. Kom ons maak ons oë ges toe en ons bid en ons sê dankie dat God vir ons almal ewe lief is. Kom ons maak ons oë toe. God, dankie dat U vir elkeen van ons ewe lief is. Amen. Nou ja, dankie vir die kinders wat saam gekyk het. Julle is welkom om nog saam te kyk. Ons gaan nou verder 'n bietjie uit die Bybel uitlees. Ons gaan vandag 'n bietjie lees uit Genesis 37. Genesis 37 vers 1 tot 4, dan skiep ons 'n paar verse, dan vers 12 tot 28. Maar voor ons uit die Bybel uit saam lees, kom ons bid net saam. Ja, ons Vader, dankie dat ons nou u woord kan oopmaak. Dankie Here dat U vir ons goed is. Dankie dat u vir ons kom wys wat is u droom vir ons deur u die woord. Here ons dankie daarvoor en ons loof u daarvoor. Ons vra Here dat u met u gees nou sal kom, ons sal rustig maak dat ons nou totaal en al op u woord sal fokus. Ek bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Kom ons lees saam die verhaal van Josef, die beginverhaal van Josef. Ons het die vorige Sondag wat ek gepreek het, 'n bietjie oor Josef se pa Jakob gelees. In hierdie week lees ons 'n bietjie oor Josef. Kom ons lees saam. Jakob het in Kanaan gaan bly, die land waar sy voorvaders ook as vreemdelinge gebly het. Hiervolk die familiegeskiedenis van Jakob. Josef was nog jonk, 17. Daai klein vir hom opgepas het saam met sy broers, die seuns van Bila in Silpa. Sy pa se vrouens. Josef het slegte stories oor sy broers by hulle pa aangedra. Want al sy seuns was Israel die liefste vir Josef, die seun wat in sy ouderdom gebore is. En daarom het hy vir Josef lang klere met moue gemaak. Toe sy broers sien dat hulle pa vir Josef liewer het as vir enigiets van hulle, het hulle afkeer van Josef gekry het daar niks goeds oor hom gesien. Dan spring ons na vers 12 toe. Josef se Josef se broers het hulle pa se kleinvee gaan oppas in Siechem. Toe sê Israel vir Josef: "Kyk, jou broers pas die kleinvee op in Siechem. Ek wil jou na nou hulle toe stuur." Josef het geantwoord: "Goed, pa." Toe sê Israel vir hom: "Gaan kyk of alles nog reg is by jou broers." Imm die kleinvee en kom vertel my alles. Israel het hom van die laagte by Hebron afgestuur na Siechem toe. Hy het daar in die veld rondgesoek en toe kom hy by 'n man en vra vir hom: "Wat soek jy?" Josef antwoord hom: "Ek soek my broers. Kan jy my dalk sê waar hulle die kleinvee oppas?" Toe sê die man: "Hulle het van hier af versit. Ek het gehoor hulle sê hulle wil na Dodan toe gaan." Josef was toe daar, is toe agter sy broers aan, en hy het hulle by Dothan gekry. Hulle het hom al van ver af gesien voor hy by hulle gekom het. Het hulle ooreengestem om hom dood te maak. Hulle het naamlik vir mekaar gesê: "Kyk, waar kom die ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in die put. Ons gaan sê die roofdiere het hom opgevreet. Dan sal ons sien wat word van sy drome." Ruben het hulle hoor praat en omdat hy vir Josef wou red, het Reuben gesê: "Nee, ons moet hom nie doodmaak nie. Moenie moord pleeg nie. Gooi hom liewer in die put hier in die veld. Moenie sy lewe neem." Reuben het dit gesê sodat hy vir Josef kan red en hom om, om na sy pa toe kon terugstuur. Josef het skaars by sy broers aangekom of hulle trek sy klere uit, die lang klere met die moue wat hy aangetree het en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droep uit sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet. En toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismalitiese handelaars uit Galilea aan. Hulle was op pad na Egipte toe en op hulle kamele was daar gom, balsem en haarsgelaai. Toe sê Juda vir sy broers: "Watter nut het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom." on is my liede. Ons moenie sy lewe neem nie. Hy is ons broers. Hy is ons bloedfamilie. Judas se broer het na hom toe geluister. En toe daar van die Midianitiese handelaars verby kom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaelite verkoop. En die het hom Egipte toe gevat. Ons lees net tot daartoe. Kom ons sê vir onsself en ons verbeel onsself dat elkeen van ons se lewe 'n fliek is. Alle flieks, wel al goeie flieks, het hoogte en laagte punte. As ons kyk na die lewe van Josef, het hy presies dit. So 'n Goeie fliek gemaak het. Hy het al die elemente vir 'n goeie fliek. En daarom is hy ook in 'n musical gemaak terwyl Rise in die bekende Andrew Lloyd Webber wat ook later in 'n fliek gemaak is hier in 1999. Nou wat dit so goeie verhaal maak is uit al hierdie elemente. Die gunsteling seun word deur sy broers verraai. Die broers wil hom eintlik vermoor en doodmaak, maar die een Ruben hoor ons oortuig hulle om te sien jy gooi hom eerder in die put dan verkoop hulle hom hulle verkoop hulle broer en hulle vertel vir hulle pa dat hulle broer dood is. Dit gaan die storie nou later volgende week, dis ons weer 'n bietjie verder oor uh die verhaal. Dan kom hy in Egipte. En Josef word beskuldig dat hy iemand verkragt, dat hy sy baas se vrou verkragt. Die baas se vrou wil hom verlei en hy sê nee. Dan beland hy in die tonk. Dit is vreeslik spanningsvol. Hy beland onskuldig in die tonk. Don moet hy mense en hy kom tot op 'n punt terwyl hy nog drome uitlê en hy neem die lê die farao se drome uit. Hy kom in die regte geselskap. Vandaarof beweeg hy op en hy word in beheer gesit van die voedselstoring en berging van Egipte vir die droogte wat kom. So ontmoet hy dan weer sy broers en sy broers herken hom nie en hy sit in Benjamin se koringsak goud en hulle gaan vang hulle hulle bring hulle terug hy sê vir hulle ek is julle broer Josef wat julle in die put gegooi het maar hy vergewe hulle wat 'n mooi einde wat 'n ongelooflike storie blockbuster fliek ek het al gewonder hoe kom dit hulle hom nie weer gemaak na hulle 99 die musical 'n fliek gemaak het kom ons sê ons el, elkeen van ons se lewe is soos 'n fliek Kan jy ons so graag die hoofrol in ons lewensfliek speel. Ons wil in beheer wees. Ons wil die besluite in ons lewe neem. Want jy sien as nie vir ons lekker om buite beheer te voel nie. Dink net hoe mos Josef gevoel het in die put in 'n tronk. Hy moes buite beheer gevoel het. Selfs as ons Christene is, dan sê ons Jesus is is ons verlosser en sal verlosser en saligmaker, maar u kan 'n ondersteunende rol in my lewe speel. U kan kom as ek u nodig het. Ja, selfs in my eie lewe het ek dit al baie gedoen. Veral as dit goed gaan met ons. As dit goed gaan met ons, as ons niemand gaan ons goed met ons. Kyk, ons doen al die regte goeders. Ons is die on, ons is in beheer. Dit kan nie so wees. Jesus moenie die ondersteunende rol in ons fliek speel nie. Ons moet eintlik nie eers sê hy moet die hoofrol speel nie. Ons moet sê dankie Here dat ons 'n rol in u fliek kan speel. In u storie kan speel. Jy sien, ons hou net daarvan om die rolle te speel wat ons betyker kry, wat Jesus vir ons gee. Maar baie keer is die rol wat hy vir ons gee, ons moet die boom wees. Niemand van ons wil die boom wees nie. Niemand van ons wil die klein karakter wees nie. Ek onthou my eerste gemeente het hulle in die kerkgebou waar ek 'n predikant was, 'n toneel geskied vir 'n bekende Afrikaanse fliek. En hulle het gesê die regisseur en die eh uh, eh uh, vervaardigers van die fliek, hulle het altyd gebruik net plaaslike mense. Hulle sê veral hom kom, hulle kan die extras wees in die kerk. Hé konthou hulle daai extras die hele dag daar moes wees. Die hele dag in die kerk moes sit en oor en oor niks gesê het en net daar gesit het en oor en oor net moes kyk wat gebeur. En die ironiesste slegte ding daarvan is meeste van hulle het nie eens in die finale fliek verskyn nie. Hulle sien ons hou nie daarvan om nie belangriker rolle te speel nie. Ons wil die hoof karakter wees. Ons wil Josef se wees met kleurvolle kleedte on. En dis 'n groot fout. Dis 'n groot fout want ons wil hom beheer wees en ons vertrou nie die regisseur nie. Ons moet le leer om vir God te vertrou. God te vertrou, die een wat weet wat is die rol wat perfek is vir ons. God wie die regisseur wees van sy film waarin ons 'n rol speel of fliek maak ek nie baie nie. Maar in hierdie tyd wat hulle nou die fliek geskiet het by ons kerk, het ek agter die skerms bietjie goed dopgehou en, en die mense bevriend. En, ek het een ding geleer. So baie fliek maak, is die regisseur altyd reg. Hy's nie een wat die beste weet. Want jy sien Hy het die groter prentjie. Hy weet waartoe gaan die fliek. Hy weet hoe eindig die fliek en wat alles tussenin gebeur om by hierdie einde uit te kom. Hierdie akteurs wat bekende mense is, het vir hierdie regisseur geluister, oor en oor. Dan sê ek doen dit so, doen dit bietjie anders. Julle God moet die regisseur wees in ons lewe. Hoekom? Want hy ken die groter prentjie. Ons moet leer om na sy instruksies te luister. As ons dink aan Josef se verhaal, God het die groter prentjie geken. God het geweet waar Josef moet opeindig en wat se goed tussenin gebeur vir hom om daar te kom. Ons voel soms of God nie weet waartoe ons gaan nie. Of ons in 'n oomblikekom wat ons sê hoe gaan ons hier uitkom dink net weer aan Josef Josef was in daai put en hy het gedink hoe gaan ek hier uitkom hoe gaan ek lig sien dink dis die einde die fliek is klaar hy hou hi op maklik dink ons dat die put in ons lewe die finale bestemmings is dink nou weer aan arme Josef sy broers Hy dom lief het gooi hom in 'n put. 'n Put wat waarskynlik gemaak was om water in te stoor met 'n nou ingang. En hy lê sit daar onder in hierdie put, waarskynlik seer gekry want hy daar afgeval. En hy moet luister hoe sy pla bloer, broers planne maak om hom dood te maak. En hy voel hy kan nie daar uitkom nie. Nou vra ek vir jou, wat is die put in jou lewe? Wat is dit ding of die omstandighede waarin jy is wat jy voel ek kan nie daar uitkom nie. Wat jy voel soos Josef waarskynlik in daardie oomblik gevoel het. Uit Josef se verhaal leer ons vandag dat die put was nie 'n hoofstuk in die verhaal van Josef. Die ding waartoe jy gaan, die slegte ding, die put waartoe jy gaan is nie 'n hoofstuk in die verhaal van jou lewe nie. Ja God is die regieseer en hy weet daar is aan die ander kant agter hierdie put. En jy het ons tog meer as een put in jou lewe, daar gaan definitief wees. Maar die storie gaan aan. Dit eindig nie by die put nie. Josef se storie gaan aan. Ek gou daarvan as ek 'n fliek kyk. As die fliek klaar is, wil ek goed voel. Ek gou nie nog van as jy hoofkarakter doodgaan nie. Altyd As dit so sou gewees dat die goeie ouwe vrou altyd geleef het. Maar dit is nie meer so nie want in werklikheid werk die lewe nie so nie. Ons gaan doen wat ons wil, daar gaan pitte in ons lewens wees en ons gaan voel hierdie pit is die einde. Maar dit is nie. Net soos dit vir Josef nie was nie, is dit vir jou nie want God het 'n plan met jou lewe. God is die regisseur van hierdie verhaal. Ons moet leer om vir hom te luister sodat hierdie fliek, hierdie plan wat hy het, kan uitspeel. Een ding wat die groot fout wat ons maak is ons dink die einde is die dood. Soos 'n karakter wat doodgaan in 'n fliek. En dan is dit verby, dan's dit finaal en dan's almal hartseer. Maar in ons geval, in die verhaal wat Jesus Christus geskryf het, is dit nie so nie. Jesus kom sorg dat die einde van hierdie verhaal, die ewigheid, saam met hom is. Maak nie saak die slegste tonele waar daar is nie. Die einde is altyd saam met God. Ons kom en ons leer vandag saam met Josef. Daar gaan goeie tye wees, tye wat jy kleede aantrek. Tye wat jy dink jy is die belangrikste. Daar gaan tye wees wat daar 'n put is. Dan moet jy as jy in die put het, is Jesus ek is uit die put, dan sê jy ooma jy's eintlik 'n slaaf. Dan net okay, nou het ek daaraan werk, dan eindig jy in tronk op. En dan ontsteel die verhaal van God vir jou lewe. Hy het 'n doel met jou. Hy wil die regisseur wees van sy verhaal vir jou lewe. Leer om te luister na sy instruksies. En jy sal uit die put uitkom. Jy sal aan die ander kant uitkom. Jy sal by die einde kom wat hy bestem het. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die foreg om 'n rol in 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 u verhaal te kan speel en in u fliekte kan speel. Here ons ons dankie daarvoor. Help ons Here dat ons na u instruksies kan leer luister met hierdie pad wat ons stap elke dag. Dat ons nie die hoofkarakter wil wees, die belangrikste wil wees nie, maar Here dat ons moet sterf in onsself en sal luister wat u vir ons sê dat ons sal lewe binne in u wil elke dag. Dankie Here dat u ons gebruik. Dankie vir alles wat u vir ons doen. Dankie dat u vir ons altyd lig skyn in die donker pit dat ons kan weet ons sal daar uitkom. Ons bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ek groet julle nou in die naam van ons groter regisseur, God ons Vader. Vertrou sy instruksies vir die fliek van jou lewe. In sy hande is jy altyd veilig. Gaan ontdek jou rol, die droom wat hy vir jou het. Amen.